Okay, en dan is daar een wat ons nie laas week bespreek het nie, maar wat ek tog wil vinnig aanraak. Was dit nou op daai selfde kaart of was dit nou daai weird ander kaart enige? Selfde. Op daai selfde fight card, ja. Okay. Oscar Duarte defeat Joseph Diaz Jr. 9 ronde TKO. Klink een van daai name vir jou bekend? Al twee klink bekend, maar ek sal ek as ek hulle nou sien, sal ek seker nou weet. Ja, Joseph Diaz, hulle noem hom Jojo Diaz. Hy slaat sulke lekker hooks en hy's 'n, ek kan nie sê 'n pure boxer nie. Hy het soos groot geraak in 'n boxing family. Sy pa, sy broer, sy ooms, almal boks. Hulle is soos ons, naweke kyk hulle boks en okay, ons kyk mos nou UFC ook by en hy's 'n goeie bokser. Soos hy slaat lekker hard, hy's 'n decent bokser. Hy's nou nie top elite level nie. Ek dink hy was al champ gewees. So hy's flippend goed, maar hy's nie daai, jy weet mos daai extra top of the range. Onthou ons seker die enigste fight wat ek van hom gesien het was teen iemand vir 'n title of iets. Ek kan nie onthou nie. Maar dit was so twee fights terug. Ek weet nie. Maar ek weet van wie jy praat. Ja, ek was dit nie Shakur Stevenson of iemand wat vir hom. Ek weet hy kan outboxed word. Soos hy sukkel 'n bietjie met ouens wat baie rond beweeg en goed. Maar die kwaai ding van hom was gewees dat hy was nog nooit gestop in sy lewe nie. Soos niemand kon hom nog eers seermaak of drop of enigietsie. Die mannetjie het 'n solid chin. En hierdie Oscar Duarte, toe ek sy naam hoor, toe ek het eers gedog is 'n ander ou. Maar toe ek hom nou so kyk en ek luister en goeders, toe besef ek dis die ou wat teen Ryan Garcia laas gefight het, wat ook die Mexican bokser was. Is so 'n Mexican American ou. En Ryan Garcia het hom ons geknockout, ek dink in die 9de ronde of iets soos dit. Ek kan nou nie onthou nie. Maar onthou jy, daai Duarte het goed gelyk. Hy het soos in vorentoe gekom en hy het vir Ryan attack en hy het pressure gesit en dit het amper gelyk hier kan 'n fout kom totdat Ryan hom net iewers gevang het en toe sit bada bing bada boom. Toe is hy man verby. Ja ja. Maar ek sê vir jou, daai Duarte lyk so groot teen Jojo. Daai ding se rug, dit lyk as so 'n blok spiere. Jojo het letterlik twee weight divisions kleiner as hy gelyk. En die mannetjie het braaf gefight en alles, maar daai Duarte was net te sterk. Soos die een commentator, jy's baie keer sê hulle sulke flipping cool goeters vir my. Hy sê when Duarte lands his punches, even as dit nou geblok word, hulle sê then you can hear the basies on. Soos jy hoor daai toep, Ja ja. toep, jy hoor dit kliphard. En hy het net oor 9 rondes vir Diaz net begin breek. Soos daai man kon later nie meer, hy vang die hou, hy keer die hoeks. Maar dit lyk dit doen omtrent net so baie damage met glove en al wat daai ou, hy klobber hom soos 'n flipping caveman. En toe later toe stop die ref die fight. Jojo sê hy's nou kwaad, hy kon aangegaan het, maar toe die ref die fight stop, toe sien jy hier kom die corner se wit tel tel ook ook in. So, ja, dit Jojo sal moet dan maar vir almal kwaad wees. Ja. Ja, maar dit het my net weer om mee af te sluit. Dit het my net weer gewys eintlik hoe impressive is Ryan Garcia, want as hulle twee nie gefight het teen ek het die fight gesien, dan sou ek gesê het Quote Ryan moet wegbly van hierdie ou af. Hy lyk hom te gevaarlik, jong. Het hom reeds klaar gemaak. Sommer in sy vorige fight. En ek weet nou nie of jy 'n foto sal kry van hierdie ou as jy nou die editing doen nie. Seker. Ja, van Oscar Duarte. Dude, daai man lyk soos 'n familielid van Paula Costa. Hy's dieselfde gebou as hy. Hy het daai groot chat chin. Hy het dieselfde tipe skouers en arms. Hy lyk maar baie soos Paula Costa. Hy's net 'n klein bietjie ligter. So ons kan 'n Costa foto opsit en niemand sal weet. As jy nie 'n foto van hom kry nie, dan eers ek kyk die mense sê hulle, "Flip dit, hè, maar jy het nie gesê hierdie man lyk soos 'n identiese tweeling nie." Ja.